Goeiemôre LCF. Vroegend praat ek hier in 'n plek waar ons die die video verfilm in die auditorium en ek kyk vir 'n klomp leesitplekke. Maar in my verbeelding sien ek veraloggend julle gesigte. Ek sien veraloggend die mense wat gewoonlik elke Sondag hier by ons in die in die diens sit. En dis my voorreg om veraloggend met julle te praat daar waar jy nou op die skerm na my kyk. Dit is nie maklike tye waarna ons is nie. En dis ook nie maklik om 'n boodskap te doen in tye soos die nie. Ek's maar net eerlik. Ehm um, dis nie dis nie 'n boodskap waarvoor ek noodwendig uitgesien het of my hele lewe lank van gedroom het nie. Ek weet ek het al in die week vir mense gesê dat ou kon nog 'n prentjie gevorm het in jou kop van as hy nou eendag geen krag is nie. Hoe gaan ons kerk hou? aanges kon prentjies in jou kop gevorm het soos wat jy met kerkdinge besig is deur die jare van kom ons sê daar's 'n groot vervolging oor Christene. Hoe gaan ons kelm dalk in die nag by mekaar kom in kerkhou? Maar my wildste drome het ek nooit in al my opleiding en in al die jare wat ek met kerk te doen het gedink dat daar gaan 'n dag kom wat ons moet sê vir 'n maand lank kan ons geen programme hê nie. En ons kan ook nie sosiale kontak hê nie. Ons is mekaar vermy. En my wildse drome het dit nie sien kom nie. Daar is 'n is 'n bal wat gegooi is na ons kant toe wat ons nie voor beplan het nie. En ek seker al van dit is so vir elkeen van julle in jou werkssituasie en jou skoolsituasie, waar ook al. Jy kon al 'n uh, 'n uh, soos hulle sê contingency contingency plans gemaak het vir sekerige goed, maar ek dink nie een van ons het hierdie ding sien kom soos wat dit nou is nie, maar dit is wat dit is en ons wil graag met julle connected bly as 'n gemeente. Ons is LCF en ons is lief vir mekaar en ons is mense wat lief is vir mekaar en ons almal gaan deur moeilike tye en ons het baie dinge. En baie keer maak selfs hier moeilike tye laat ons bietjie onttrek van mekaar want ons loop met ons goed. Ehm um, ons loop met ons spanning en ons loop met ons vrae en ons vraestukkies, ons loop met ons vrese. En ek weet want ek is self so Maar tog dink ek is hierdie ook 'n goeie tyd dat ons op 'n ander manier na mekaar toe kan uitreik en mekaar op 'n ander manier kan ontmoet, leer ken. En daar's dalk ook 'n paar goeie dinge in hierdie tyd wat voorlê. Gisteraand het die president gesê ons gaan in 'n nasionale lockdown in vir 21 dae. Ek glo nie enigiemand van julle wat hier sit het al ooit vir 21 dae in 'n lockdown ingegaan waar jy net in jou huis moet bly en in Swani so 'n so, party van julle manne en vroue ge mekaar goed leer ken in die tyd wat voorkom en jy gaan dalk jou kinders beter leer ken, maar wat ook al, dit gaan 'n interessante tyd wees, maar die vraag is kan ons dit 'n goeie tyd maak? En ek glo ons kan. Vanoggend wil ek sommer so 'n paar hoofstroom gedagtes net met julle deel uit die Bybel uit. Ehm um, net so 'n paar hooftemas wat ek dink julle kan vashou in in hierdie tyd wat moeilik is. En die eerste ding wat ek vir jou wil sê vanoggend is dat die Bybel sê oor en oor en oor vir ons dat ons moenie vrees nie en ons moenie paniekerig wees nie. Nou kan ek daarmee by sê ons vrees en ons word paniekerig en dit is vir ons moeilik. Maar veral wil ek tog hê ons moet vashou aan die woord. En ek wil jou aanmoedig en sê in hierdie tyd wat kom, gaan doen 'n studie oor hoe baie die Bybel sê moenie vrees nie en moenie paniekerig wees nie. En tog die Here word nie ontkan gevang met hierdie goed soos ons nie. Toe Jesus hierdie hierdie woorde gespreek het in Johannes 16 vers 33, ek lees dit vir julle. Ek sê hierdie dinge vir julle sodat julle in my rus en vrede kan vind. In die wêreld sal julle swaar kry beleef, maar skep moed, ek het die wêreld reeds oorwin. Toe Jesus hierdie woorde gespreek het, het hy nie gesê dit gaan altyd maklik wees nie. Hy het besef ons leef in 'n moeilike wêreld, maar tog sê hy, vind rus en vrede in my. Skep moed, moenie bang wees nie. So kom ons hou vas aan Jesus se woorde. Nêrens nêrens in die Bybel word daar van ons gesê dat ons enige iets in hierdie wêreld hoef te vrees nie. Die enigste iets wat ons moet vrees is 'n persoon en dit is God die Vader. En dit is op 'n mooi manier vrees. Dit is nie op 'n beleelike manier vrees nie. Ons hoef nie te bang te wees nie en die Bybel is vol daarvan. Ek gaan doen 'n studie daaroor. Die tweede ding wat ek graag veraloggend net vir julle wil deel is dat Die Bybel is vol daarvan dat daar is 'n einde van die wêreld. Daar is 'n einde iewers. Maar weet julle wat die Bybel gee nie vir ons duidelike duidelike tekens van wanneer daardie eindtyd is nie. Daar's tekens, daar's ehm um, strominge en dinge wat gebeur en ons kan voel ons is naby aan dit en ons kan onsself min of meer positioneer. Maar wat ek eintlik net volgens my prinsipieel sê is laat ek dink nie die Vader het dit nodig gehad om vir ons presies te sê Hoe gaan dit lyk? Like, hoe gaan dit gebeur? En wat die dag en die datum gaan wees nie. En die feit dat hy dit nie vir ons presies gesê het nie, sê vir my eintlik, dat dit nie vir hom so belangrik is dat ons presies moet weet wanneer is hierdie einde nie. In Lukas 21 vers 8, ek wil dit graag net vir julle hyso lees, ehm um, woorde van Jesus. En die reaksie daarop dat Jesus gesê: "Pas op sodat julle nie mislei word nie." Want baie sal na vore tree en maak of hulle namens my optree en sê ek is die een of die tyd het aangebreek. Moenie agter hulle aanloop nie. Ag vanoggend wil ek nie sê hoor jy ons moet niks lees oor eindtye en dit goed nie ek probeer net 'n balans bring om te sê ek dink nie ons moet nou vreesbevange raak en sê is ons nou in die laaste dae nie. Weet jy wat as ons in die laaste dae is, God het dit nie vir ons gesê nie. En as ons nie in die laaste dae is nie God het dit ook nie vir ons gesê nie. Daar's een ding wat hy wel oor en oor en oor in die Bybel vir ons sê. En hy sê waak en bid. Hy sê moenie onkant gevang word nie want jy moet waak en bid. Dit weet ons. So viroggend wil ek eintlik hierdie boodskap ook uitsei in die gemeente. Ag julle, kom ons wees gebalanseerd. Kom ons fokus op dit wat voor ons lê en kom ons spandeer tyd in gebed. Kom ons waak en bid. Maar laat ons nie onder mekaar vrees skep en sê sous nou aan die einde en wat gaan nou gebeur en ons kinders bang maak en alles nie. Kom ons fokus op gebed. Kom ons fokus op die woord. En dit vat my sommer na die na die uh, derde punt wat ek vir julle wil sê is dat in die Bybel is ook baie waarskuwings, baie waarskuwings. Ons 'n groot hoofstroom wat sê: "Wees versigtig vir baie stemme. Wees versigtig vir baie winde van leringe. Wees versigtig vir baie roepstemme, vir valse lering, vir dwaallerings." Nou in 'n tyd soos hierdie En met virusse wat in die wêreld rondgaan en lockdowns wat gebeur. Die ligtyd op die fone is nou vol van baie doomprofete en baie redenasies en baie teorieë. Ek wil jou vanoggend aanmoedig en sê ag weet jy wat? Hier by LCF, ons het as ouerlinge hieroor gepraat. Ons gaan maar net volg wat die hoofstroomleringe is. Ons gaan nie tyd spandeer aan allerlei ander verskillende leringe wat verbykom en teorieë wat verbykom nie. Ek wil jou aanmoedig om te sê in hierdie tyd, moenie WhatsApps lees wat jou bang maak nie. Moenie met boodskappe omgaan van mense wie jy nie ken nie. Luister in hierdie tyd goeie predikers wie jy ken. Luister na die na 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 die John Beweers van die wêreld en die Joyce Myers en die Robert Morris en Jensen Franklins en die eh uh, pastoore Anton Friedel danna en sakkies van die wêreld wat op mobyside met julle praat. Luister na Bethel so goed eh uh, en die predikers daar. Luister na die die goed van die stemme wat jy nog altyd na geluister het. Moenie nou in hierdie tyd die stemme waarna jy luister verander nie. Moenie nou vreemde mense waarvan jy nog nooit gehoor het nie, se teorieë opstudeer en allerlei goeters oor luister nie. En dis vir jou 'n eenvoudige uh, uh reel vir hierdie tyd. Anton het laasweek gepraat oor hierdie gedeelte in 2 Timoteus 1:7 wat sê God has not given us a spirit of fear, but of love power and a sound mind. Nou weet jy wat enige iets wat verbykom op jou foon. En dis nou ons kommunikasie met die wêreld hierdie nou, né? So dis nou wat ons gaan gebruik vir die volgende paar weke. Enige iets wat daar verbykom of 'n boek wat in jou hand gesit word of 'n leesstuk wat ook al gaan meer dit aan hierdie drie goed. As jy dit lees. Remember God is not given as a spirit of fear, but of love. As jy dit klaar gelees het, voel jy liefde of voel jy vrees? But of power. As jy dit klaar gelees het of klaar na die boodskap geluister het, voel jy vrees of voel jy krag? In die Engelse woord sound mind, ek hou van dit. Sound mind is nigterheid. As jy klaar 'n ding gelees het of klaar daai boodskap geluister het, kan jy voel I have a sound mind. Ek verstaan, ek het nigterheid hieroor of stap jy weg van daai boodskap af met 'n klomp vrees in jou hart en 'n klomp vrae in jou kop wat jy nie antwoorde vir het nie. Daai tipe boodskappe vermy dit. Fokus in hierdie tyd op boodskappe wat vir jou goeie sin maak, wat vir jou not fear, but love, power en 'n sound mind gee. En daai is 'n goeie aanduiding vir dit. Maar nou ja, genoeg oor dit. Die ander hoofstroom wat ons in die Bybel kan sien, groot, groot oor baie hoofstukke geskryf, is dat die Bybel is vol beloftes dat Vader sy mense deur droogtes, slegte tye en moeilike tye sal dra. Ek is baie lief Psalm 37. Ek draai hom net so na die kamera toe dat jy kan sien hoe hoe geel gemerk is hy in my Bybel. Maar ek wil sommer net vir julle hier een of twee verse lees. Ehm um, in Psalm 37. Trust in the Lord, verse 3 and do good, dwell in the land and feed on his faithfulness. Delight yourself also in the Lord and he shall give you the desires of your heart. Commit your way to the Lord, trust also in him and he shall bring it to pass. Verse 7, rest in the Lord, wait patiently for him. Hier is so in vers 18 sê the Lord knows the days of the upright and their inheritance shall be forever. They shall not be ashamed in the evil time. Is interessant dat die Bybel sê daar is tye in hierdie wêreld that are evil times. Daar kom tye wat wat slegte tye is. Maar dan sê hy tog the godly will not be ashamed in the evil time and in the days of famine they shall be satisfied. Hoor hoe mooi is dit hierso in vers uh, 39. But our salvation of the righteous is from the Lord. He is their strength in the time of trouble. Hy sê daar sal moeilike tye wees. He is their strength in the time of trouble. Dis hoekom ek sê ons moenie net nou hardloop met die eindtyd teorieë nie, want hierdie geskiedenis was daar baie droogtes. Daar was baie moeilike tye, daar was slegte tye, daar was trouble sometimes, evil times. En die Bybel leer dit vir ons. En net so leer hy ook vir ons, daar raaks ook goeie tye. Daar's 'n tyd om te plant en 'n tyd om te oes. Ons het tyd vir alles onder hierdie son. En die tyd waarin ons nou is, is 'n slegte tyd vir ekonomie, vir die wêreld. Maar die beloftes van God staan vas in sy Woorde. Nou ek het net Psalm 37 nou, hier vir julle maar. Jy kan Jesaja 43 gaan lees, jy kan Hebreërs 13 vers 6 gaan lees. Jy kan 'n studie gaan doen oor hoe God vir sy mense sorg in tye van droogtes en moeilike tye. En die Bybel is vol van dit. So dit was my vierde gedagte. My vyftigste gedagte wat ek met julle wil deel vanoggend is dat die Bybel leer ons ons volg die owerhede se raad en riglyne. Romeine 13 vers 1. En daarom, as die owerhede sê dat daar nou 'n lockdown wees, dan van LCF se kant af gaan ons dit navolg en daarom wil ons sê ongelukkig, is daar dan nou vir hierdie tyd van die lockdown en tot ons vir julle weekkennis gee, is daar geen programme by LCF nie. Ons gaan nie kerkdienste hê nie, ons gaan nie weeklikse programme hê nie. Um, Ons gaan nie keergroeps aanmoedig om by mekaar te kom nie, want dis 'n lockdown. Wat ons wel gaan aanmoedig, is dat julle julle tegnologiese apparate gebruik en laat julle soveel as moontlik kontak het met mekaar. Jy weet, ons leef in 'n wonderlike tegnologietyd. Julle kan Skype keergroep meetings hou of Zoom keergroep tye hê. Ek weet van die manne gaan programme op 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 die um, op die fone doen en daar's verskillende maniere hoe goeders gaan uitkom. En ek wil ook vir jou sê dat van LCF se kant af sal ons julle op 'n mooi manier probeer spam met goeie goed. So weer eens as jy LCF se goeders kry, dan weet dit is deur die die pastore en deur die ouderlinge goedgekeur en ons sit die goeders dan op die broadcast lys of op die mobi site. So weet dit is goeders waarna jy met vrymoedigheid kan luister, wat nie by jou vrees gaan los nie, maar krag, liefde en selfbeheersing sowat ja, so tot terwyl ons vir julle beter inligting kan gee, dinge verander so vinnig op hierdie oomblik. Ehm um, is daar geen programme by LCF nie, maar ons moedig julle aan om steeds kontak te hou met mekaar en mekaar met liefde te bedien. Nou wil ek afsluit met 'n laaste gedagte en sê weet jy wat? Tog is daar vir ons een groot geskenk te midde van hierdie hele situasie. En dit is ons almal, ons kry die geskenk van tyd. Wie sou kon sê dat jy jou soortgelyk in jou Desember vakansie van 2 of 3 weke gaan jy in Maart 'n vroeë Kersfees hê nie regtig Kersfees nie maar jy gaan 'n lekker rustyd hê. Nou, ek besef dat daar sekerre mense in ons gemeente wat in van die essensiële dienste is en ons harte is by hulle. Die dokters, verpleegsters, mediese mense, sekuriteitsmense, mense wat by die banke werk, daar sekerre sekerre groeperinge mense wat in hierdie tyd die las moet dra famool van ons wat by die huis gaan moet wees. En ons harte is by julle en ons gebede is by julle dat die Here julle sal help. Vir die res van ons, jy kry die geskenk van tyd. En miskien moet jy gaan. Ek het ver oggend by die huis uitgestap en my vrou het vir ons al 'n hele lys van goed geneer geskryf wat ons gaan doen in die volgende 21 dae en 'n mooi program uitgewerk en wat ook al. So gebruik hierdie tyd vir daai goed wat jy nooit by uitkom nie. Jy het bietjie tyd by jou huis om meer te waken bid want dit sê die Bybel vir ons duidelik waken bid waken bid as ons nou in die laaste dae is waken bid maar as ons nie in die laaste dae is nie waken bid in elk geval die Bybel is vol daarvan so spandeer tyd met God meer as wat jy normaalweg doen spandeer tyd met jou vrou spandeer tyd met jou kinders speel doen wat jy kan doen eet lekker saam wees kreatief rus slaap meer as normaalweg Mag hierdie tyd 'n goeie tyd wees. Weet dit voel amper asof dit so groot rooi reset button is wat die wêreld gaan druk. Ons weet nie hoe gaan alles uitspeel nie, maar dinge gaan beslis verander. En mag ons genoeg krag hê en genoeg energie ok hê en genoeg kapasiteit opbou in hierdie tyd. Laat as dinge verander, wanneer alles na nou normaal toe terugkeer, laat ons die energie en die kapasiteit hê om dit wat voorlê te kan hanteer. As dinge dalk ook, ook erger uitdraai, Ons weet nie, ons weet nie wat gaan die virus maak en hoeveel mense gaan daardeur beïnvloed word nie, maar laat ons ook die krag en die energie kan hê om ook moeilike tye te kan deurstaan en saam met ons Vader hande aan hand deur hierdie pad kan loop. Een ding weet ons verseker, dit is God is getrou te en elkeen van ons en hy sal ons deurdra en hy sal ons help in al hierdie moeilike dinge. En daaroor daarmee daar, daar, daaroor gaan ons ook meer gesels in die week van Paasnaweek wanneer ons ook nog steeds 'n spesiale week gaan hê met Goeie Vrydag wat kom. Ons gaan nog steeds so 'n spesiale week daai en daai week sal ons vir julle elke dag 'n boodskap ook uitstuur rondom ons tema wat dit sou gewees het vir ons Goeie Vrydagdiens. Ek wil graag afsluit met 'n gedeelte wat ek net vir julle wil lees in Jeremia hoofstuk 31. Nou ek is ook baie lief vir hierdie gedeelte in Jeremia en weer eens jy kan sien my Bybel se so wys, is groen gemerk dele en alles, maar ek wil graag met hierdie Twee skrifgedeeltes wil ek afsluit. Jeremia 31 vers 2 en vers 3. Dit sê, "Thus says the Lord, the people who survived the sort found grace in the wilderness." Nou hierdie is my eintlik die sinnetjie wat uitstaan. Grace in the wilderness. Mag hierdie 'n tyd vir ons wees waar ons ons is almal nou in die woestyn. That may we receive grace in this wilderness. En dan gaan hy aan, dan sê hy Israel, "When I went to give him rest, Hierdie skrifgedeelte sê hierdie volk was in die wildernis en in die wildernis they found grace and they found rest. My boodskap is gaan uit en gaan rus in hierdie tyd. Gaan en gaan rus vir dit wat Vader vir ons bestem ook vir dit wat hier nakom. Hy sê: "The Lord has appeared of old to me." En onthou dis nou in die wildernis, the Lord wants to appear to us all in the wilderness. The Lord has appeared of old to me saying, "Yes, I have loved you with an ever-lasting love. Therefore with loving-kindness I have drawn you. Again I will build you, and you shall be rebuilt." Vader is lief vir elkeen van ons. En hy weet wat ons deur gaan. Hy saam met ons in die wildernis. En ek weet nie wat die wat die uiteinde vir elkeen van ons sal wees in hierdie proses nie. Maar een ding weet ons, God se liefde is daar vir ons. En Vader is lief vir jou en hy's lief vir my. En hy is by ons in hierdie tyd. Mag julle geseend wees. Ek bid graag vir julle. Hemelvader, mag jy in hierdie tyd saam met elke venoot en vriend van LCE wees. Mag u ons gemeente dra en beskerm. Mag u ons mense omvou met u liefde en mag u ons bystaan. Wanneer dit vir ons moeilik is, ons is bang, ons is onseker. Maar Here, mag ons in hierdie wildernis. May we find grace. May we find rest. May you appear to us all Lord, saying how much you love us. And may you prepare us for the day that you will rebuild us. Here seën ons gemeente is my gebed in Jesus naam. Amen.